Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Dikwels gebeur dit dat die lewe nie verloop volgens plan nie. Die bevordering wat jy graag wou gehad het, vind nie betyds plaas nie en jou loopbaanplanne word op sy gesit. Of iets werk net nie uit soos beplan nie en jy spandeer elke oomblik wat jy wakker is om te probeer ontleed wat verkeerd kon geloop het. Die geheim van ware vrede lê daarin om te besef dat God volgens sy eie rooster werk. Het jy al ooit probeer om 'n deur oop te sluit wanneer jy haastig is? Dit is die regte sleutel, maar jy kry nie die deur oop nie, want jy forceer dit. Sodra jy rustig word, sluit die deur oop sonder enige probleme. Net so is dit ook met ander dinge in ons lewens. Wanneer ons dinge probeer forceer, werk dit gewoonlik nie uit nie. Die Bybel sê in Prediker 8 vers 6, want vir elke ding is daar 'n tyd en 'n beslissing. Soms beteken dit dat jy nie dalk vandag kry wat jy graag wil hê nie, want dalk moet daar eers iets gebeur. Of daar is 'n belangrike les wat God wil hê moet leer en jy probeer dit vermy. Of dit is net nie die regte tyd nie. Hou op om so hard te probeer om dinge op jou skedule te laat gebeur. Doen wat jy kan doen, laat die res aan God oor en kyk hoe die onmoontlike in plek val. Here, help my om op U plan en tydsberekening te vertrou. Help my om die behoefte om dinge te forceer te laat vaar en in plaas daarvan geduldig te wag vir U volmaakte wil om te ontvou in my lewe. In Jesus naam bid ek dit.